Baie welkom by Wiskunde met Hildegard. Vandag kyk ons na vraag 4 van die NSS 2024 vraestel 2. Onthou om te subscribe indien jy dit nog nie gedoen het nie. Ok, in hierdie vraag gee hulle vir ons 'n diagram met M 1,3 is die middelpunt van die sirkel en ons het dat die sirkel sny by N wat 'n x-afsnit is en ST is 'n raaklyn aan die sirkel en dan is R, L en P op die sirkel se omtrek en D is groter as 0, so dit sê maar net dat dit in die eerste of vierde kwadrante moet wees en O en V is x-afsnitte van PL en RL onderskeidelik. Ok, nou kom ons begin met die vraag. Ons moet nou eerstens die koördinate van L neerskryf. So, L gaan wees minus 1, minus 3. En by vraag 4.2 moet ons die vergelyking van die raaklyn ST aan die sirkel by P bepaal. Ons moet eers die gradiënt van MP bepaal. Ok, so die gradiënt van MP is gelyk aan 9 minus 3 gedeel deur 3 minus 1. En dit gaan vir ons gee 3. So, dus is M ST gelyk aan minus 'n derde. En hoekom kry ek nou minus 'n derde? As jy gaan kyk na die diagram, dan sal jy onthou dat 'n radius is loodreg op 'n raaklyn. Ok? So hierdie hoek is 90 grade. Ok? En onthou dat gradiënt 1 maal gradiënt 2 is minus 1 indien gradiënt 1 loodreg is op gradiënt 2. Ok, so dit is die gradiënt van ST is dus minus 'n derde. Nou moet ons die vergelyking van ST bepaal. Ok, so I minus I1 is gelyk aan M x minus x1. Ok, kom ons vervang in, so dis I minus I1, ons gaan die P waarf af, want is al wat ons het, is gelyk aan M, dit is minus 'n derde, x minus 3. Kom ons vereenvoudig dit, en ons gaan kry, minus 'n derde x plus 1 plus 9. So, I is gelyk aan minus 'n derde x plus 10. Ok, en dit is jou finale antwoord by vraag 4.2. In vraag 4.3 moet ons wys dat die vergelyking van die sirkel met middelpunt M is x kwadraat plus y kwadraat minus 2x minus 6y minus 30 is 0. Ok, so om dit te doen, gaan ons begin om die radius te kry. Wel, radius kwadraat. Ok, so radius kwadraat en ons gaan die afstandsformule gebruik, maar sonder die vierkantswortel. Ok, so dit gaan wees 1 minus 3 kwadraat plus 3 minus 9 kwadraat. Ok, so r kwadraat gaan dan wees 1 minus 3 is minus 2 kwadraat is 4 plus 3 minus 9 is minus 6 kwadraat is 36. So r kwadraat is 40. Ok, goed. So onthou nou dat
vergelyking vir 'n sirkel is altyd in die formaat van x minus x1 kwadraat plus y minus y1 kwadraat is gelyk aan r kwadraat. Okay, en onthou dat x1 en y1 is die koördinate vir ons middelpunt. Okay, so ons gaan dit net invervang en dan gaan ons alles moet uitmaal. Okay, reg. So x minus 1 kwadraat plus y minus 3 kwadraat is gelyk aan 40. Kom ons vermenigvuldig alles uit. So dit gee x kwadraat minus 2x plus 1 plus y kwadraat minus 6y plus 9 is 40. Okay. Nou moet ons verder vereenvoudig. Tel al die gelyksoortige terme bymekaar en ons gaan kry, oepsie, x kwadraat plus y kwadraat minus 2x minus 6y. Die konstantes gaan jy sien gaan vir ons dan minus 30 gee, is gelyk aan 0. En dit is presies wat ons in die begin moes bewys. So ons is nou klaar. In vraag 4.4 moet ons wys dat D gelyk is aan 7. Onthou, ons het sopas bepaal dat die vergelyking van die sirkel gegee kan word deur hierdie vergelyking. Okay. En ons het 'n punt op die omtrek van 'n sirkel, naamlik R. R is die punt op die omtrek van die sirkel, so dus kan ons R se koördinaat gaan invervang en dan gaan ons D kry. Okay, kom ek wys vir julle hoe om dit te doen. Waar ook al daar 'n X is, gaan ek dit vervang met 'n D, en waar ook al daar 'n Y is, gaan ek dit vervang met 'n 1. Kyk, kom ons doen dit. D kwadraat plus 1 kwadraat minus 2D minus 6 maal 1 minus 30 is 0. Nou moet ons net 'n bietjie vereenvoudig. Okay, so dit raak dan D kwadraat minus 2D en hierso het ons 'n minus 6, 'n minus 30 en 'n plus 1. So dit gaan dan wees minus 35 is gelyk aan 0. So ons kan dit nou ons kan dit nou faktoriseer as D minus 7 maal D plus 5 en dit is gelyk aan 0. So D is 7 of D is minus 5. Maar ons D het hulle vir ons uitdruklik in die vraag gesê is positief, is groter as 0. So dus moet D gelyk wees aan 7. Okay, en dit is my finale antwoord vir vraag 4.4. In vraag 4.5 moet ons die grootte van hoek L bepaal. Ek gaan vandag gebruik maak van die kosreël om vir hoek L op te los. Onthou, die kosreël is waar jy sê a kwadraat is gelyk aan b kwadraat plus c kwadraat minus 2bc kos van a. So as ons dit nou gaan herskryf in terme van ons spesifieke driehoek, dan gaan ons kry dat L kwadraat is gelyk aan R kwadraat plus P kwadraat minus 2RP kos van L. Okay. So kom ons kry eers al ons afstande. So ons afstand van PL, ons afstand van LR en ons afstand van PR. Ons het gelukkig al die inligting, so ons kan dit net gaan invervang in die afstandsformule. Okay, so PL is gelyk aan die vierkantswortel van PL is dan 3 minus 1 gekwadreer plus 9 minus 3 gekwadreer en dit gaan vir ons gee 4 wortel 10. So PL is 4 wortel 10 en dan PR is gelyk aan vierkantswortel van 3 minus, onthou D het ons gekry as 7. 3 minus 7 kwadraat plus
9 minus 1 kwadraat en dit is gelyk aan 4 wortel 5. En nou laastens RL, okay? RL is dan gelyk aan die vierkantswortel van minus 1 minus 7 en ons kwadreer dit plus minus 3 minus 1 gekwadreer en dit gaan weer eens vir ons gee 4 wortel 5. Okidokie. Nou gaan ons kosreël gebruik om vir hoek L op te los. Okay? So onthou L, lengte L is dieselfde as lengte PR. Okay? So PR is 4 wortel 5 en ons moet dit kwadreer en dit gaan gelyk wees aan R kwadraat. Onthou R kwadraat is dieselfde as PL. So PL was 4 wortel 10 kwadraat plus P kwadraat. P kwadraat gaan 4 wortel 5 wees, onthou om te kwadreer en ons gaan dit minus met 2 maal R. So 2 maal 4 wortel 10 maal 4 wortel 5 kos van L. Nou moet ons alles gaan vereenvoudig. So dit is 4 maal 4 is 16 maal 5 is gelyk aan 16 maal 10 plus 16 maal 5 minus 2 maal 16 wortel 50 kos van L. Okay? En nou moet ons net vir kos L op sy eie kry. En ons kan uiteraard daai wortel van 50 kan ons beter gaan skryf. Ons kan dit skryf as okay. Ons moet nou vir kos van L gaan uitwerk. So kom ons deel oral deur 16 want dit is in gemeen, so dit is 5 is gelyk aan 10 plus 5 minus 2 wortel 50 kos van L. Okay? En nou moet ons maar net vir kos van L op sy eie kry. So kom ons vat die 15 wat hier gaan wees na die ander kant toe. So dis dan minus 10 is gelyk aan minus 2 wortel 50 kos van L. Gebruik asseblief jou sakrekenaar. Ek het nie myne nie. Maar gebruik joune. Indien jy dit gaan vereenvoudig, dan gaan jy kry dat kos van L is gelyk aan wortel 2 gedeel deur 2 en nou is L gelyk aan 45 grade. Jy kan jou spesiale driehoeke gebruik op jou sakrekenaar. In vraag 4.6 sê hulle vir ons dat TR is 'n raaklyn aan die sirkel by R. Okay? En ons moet nou bewys dat PT is loodreg op RT. Kom ons begin deur die gradiënt van RM te bepaal. Okay? So gradiënt van RM is gelyk aan 1 minus 3 gedeel deur 7 minus 1 en dit is minus 'n derde. En die gradiënt van RT is 3 en dit is omdat ons weet dat 'n raaklyn is loodreg op 'n radius. En hierdie MR wat ons nou ingeteken het is 'n radius. So hierdie hoek is ook 90 grade. Dit gaan ons baie help. Ons weet dat M van PT is minus 'n derde wat ons in 'n vorige vraag al reeds bepaal het. Nou gaan ons die gradiënt van M van PT maal met die gradiënt van RT. Okay? En dit gee dan vir ons M van PT is minus 'n derde maal M van RT is 3 en dit is minus 1. En dus kan ons sê dat PT is loodreg op RT. En dit is die finale antwoord. Baie dankie